vandag kuier ons bietjie saam met David en Andre. Hulle albei is graad 8. Hulle is trotse Nories en is vir hulle baie lekker by Hoërskool Noordheuwel. So Andri, sê vir ons, wat is vir jou lekker by Nories? Vir my is een van die beste dele van die dag as ek in die oggend by die hoofhek instap en oom Kobie groet my. Dit maak my net sommer opgewonde en dis net baie lekker. David, het jy enige aktiwiteite waaraan jy deelneem by Nories en wat is dit? Ja, ek neem deel aan rugby en atletiek en ek doen hekkies by atletiek. En hoekom het jy Noordheuwel gekies? Omdat Noordheuwel self beskou as 'n top 10 skool in die land en ek pas net so goed daarin. Almal is vriendelik en goeie maniere hierso. Andri, sê vir my, was jy bang vir jy hoërskool moes kies en toe jy nou gekies het, hoe was jou eerste dag? Waarvoor was jy bang? Ek was so bang. Ek was bang ek gaan nie vriende hê nie, dat ek soos laat gaan wees vir klasse. En toe ek hier opdaag, was dit glad nie nodig nie. Almal was so vriendelik. Ek het so maklik vriende gemaak en dit was nogal maklik om die klas uit te vind. David, wat is jou gunsteling vak? My gunsteling vak is rek, want dis 'n lekker klas. Almal is so vol geselskap, die juffrou is lekker en ons leer lekker dinge daar in rek. Maar Andri, wat is jou opinie van Noordheuwel se akademie? Dis so goed. Dis van die bestes in die land, as dit nie die beste is nie. En dis regtig top akademie. Die juffrouens is so goed gekwalifiseerd en hulle probeer regtig hulle beste. En ons matriekuitslae van elke jaar spreek vanself. Okay David, as jy vir 'n graad 7 leerder sal sê om 'n hoërskool te kies, wat is belangrik? So die skool moet gebalanseerd wees en nie net uitstyg in een spesifieke deel of vlak nie, maar dit moet uitstyg in sport, kultuur en akademie. David, sê bietjie vir my, dink jy Hoërskool Noordheuwel se meisies is mooi? Ja, ons skool het verseker die mooiste meisies. Weet jy 'n meisie, David? Nee, nog nie. Nou wat is fout met jou? Ek wag maar nog. Okay. Andri, wat staan vir jou uit van Hoërskool Noordheuwel se kultuur? Juffrou, ons het definitief die beste kultuur in die land. Alles is so goed. Ons redenaars, ons toneel, ons koor, alles. Dis regtig pyk. En wat doen jy? Ek doen toneel, ek is in twee toneelstukke en ek doen redenaars. Pauses by Hoërskool Noordheuwel. Waar kuier die graad 8s? Wat doen die graad 8s? Wat is vir julle lekker van pauses? So ons graad 8 kuier daarso onder daar by die B-veld. Gewoonlik daarso, meeste van ons sit daar op die paviljoen en kuier maar net lekker saam en praat met mekaar en eet ons lunch. Dis so lekker. Ons almal lag net heeltyd, want ons soveel grappies en dis maar net die samesyn. David, wat koop jy altyd by Norie se snoepie? Wat is vir jou lekker om te koop? Die Norie broodjie verseker en frozen yoghurt, die blouste stampie, die brownies en 'n koeldrank. Is jy elke dag by die snoepie? Nee, nie elke dag nie. Dit klink so. Andri en David, hierdie was julle eerste interhoor gewees. Andri, vertel ons bietjie die aanloop tot interhoor. Ons het begin met Geesweek en toe interhoor. Hoe was dit vir julle? Wat het Norie als gedoen wat lekker was? Geesweek was so lekker. Ons het 'n wit leentjie en plakkaat. Ons kon aantrek soos 'n karakter wat met jou naam begin. Ons het 'n dag gehad waar jy jou hare kon neon sprei en die gees by interhoor was so lekker. Ons het verseker die beste gees gehad. David, dink jy dis belangrik vir 'n hoërskool om betrokke te wees by die gemeenskap en hoekom? Ja, ons samel kos in en ons het ons hare gesprei vir Kanza en dan die geld vir hulle gestuur. Noordheuwel het ook Afrikaans in die Wolke. Soos wat julle weet, is ons die skool wat ons bied die grootste fees aan. Julle was nog nooit by Afrikaans in die Wolke nie. Waarna sien julle uit hierdie jaar by Afrikaans in die Wolke? Sê jy? Die right, juffrou. Ek dink dit gaan so lekker wees. Daar's soveel verskillendes en ek dink dit gaan net 'n belewenis wees. So ek kan nie wag vir die line-up nie. Ons het 'n baie goeie line-up hierdie jaar. Die line-up is Snotkop, Bernies West, G-String, Steve Hofmeyr, Bok van Blerk Zaan Sonnegus. en Ellie B. Ek kan nie wag nie. So julle twee, wat is die laaste ding wat julle vir graad 7 leerders sal sê? Hier word ons met respek behandel. En dis 'n plek vir almal. Andri, ons het nou die gewone sporte, ons het rugby, netbal, atletiek, hokkie, cheerleading, daar's baie sporte. Bergfiets, hengel. Wat is daar nog wat jy graag sou wou gedoen het as jy kon? Jo, juffrou, seker die stapklub, fotografie en scuba duik. David, dink jy 'n skool se waardes is belangrik en dink jy ons Nories leef ons waardes uit? Ons respekteer almal, ons is 'n Christelike skool en ons is ook 'n Afrikaanse skool. So David, dink jy dit is by Noordheuwel, is Noordheuwel 'n eentonige skool? Nee, glad nie. Daar gebeur altyd opwindende dinge. Party Vrydae kan ons gewone klere dra. Daar speel die lekkerste musiek by die paviljoene en ons stalletjies waar ons goed kan koop. So sou julle sê julle is trots op Nories? Ja, ek is trots op Nories. Ek ook.